En nou soos hierdie manne my laat herinner het, wil ek net baie dankie sê aan my bruid, Eliska Kirby. Jo, ja, my bene bewe nog steeds as ek aan jou dink hier aan gestap het. Jo, ek daar is nie woorde om te beskryf nie. Jy is pragtig, stunning, beautiful, asemrowend. Ek kan die hele aand so aangaan.